Hi julle en welkom terug bij nog een programma van 2.4 GHz. Soos julle kan sien, ons is bezig om kap te bouwen. In vandagse program gaan ons hierdie kap klaarmaak. En in die laatste sectie van die program gaan ons bykie na een kapdag toe. Niels van Rivo Hobbies heeft voor ons een kapdag gereel. Inteendeel het die hele klomp van hierdie kaps nou verkoop al, na aanleiding van ons wat daar naartoe gaan vir die dag. So ek sien baie daarna uit, maar voor ons kan gaan, moet ons eerst die kap klaarbou. Terwijl julle weg was, het ons die kelning klaargemaak. Nou, soos julle kan sien wat dit behels is, basis die skroefies op die rechte plekke insit en dan gapeninge hieronder oopsny vir die engine deur te steek en dan ook vir die uitlaatpyp waar hy kan plek maak. Wat ons ook gedoen het was, ons het wat hulle noem 'n fuel dot ingesit of 'n herfuller vir die brandstof ingesit hieronder. Wat beteken ons hoef nie die pypies uit mekaar te trek nie, ons kan bloot hier ingaan met 'n fitting en dan die tank vol maak om weer uittrek en is heel netjies. So in elk geval die kelning, ons het maar hierdie type toerusting gebruik, hierdie routertjie, en maar voorzichtig geskuur, gepas, weer geskuur en gepas, en dan as hy mooi pas en hy raak nie aan die engine nie, want die engine vibreer een bykie en met die glasvesel kan hy baie vinnig breek as hy die vibrasie optel. Aan die einde het ons baie fijn skuurpapier gevat en net die hoekies hier so mooi glad geskuur, en dan het ons een redelike mooie afwerking gekry. Die ander ding wat ons gedoen het was, en dit kom nie van ons af nie, dit kom eindelijk van Niels af, ons het hierdie rubberkies, wat nie deel van die kit is nie, gekry, en die rubberkies hier ingesit waar die gaatjies geboor is, sodat wanneer die kelning op is, is hy eintlik gerubbermount. Effenkies, en dit help hom net met die vibrasie dat die glasvesel ook nie skeur of kraak nie. Die buitelaag hierso is 'n gel coat wat baie hard is. Nie maklik krappe optel nie, maar omdat hy hard is, kraak hy redelik maklik. So hy moet maar versigtig wees met die goeders. In die laaste episode het ons die engine gemonteer. Die kelning, soos julle kan sien, skuif nou net eenvoudig hierso oor. En hieronder het ons vir hom plek gemaak vir die twee as 'n tappet covers, wat hieronder uitsteek en op hierdie engine baie mooi goue tappet covers. En dan verder is hieronder nog 'n gaatjie waar ons die fuel kan insit en as plek vir die uitlaatpyp om oor te skuif. Wat ons niet voor toegelaat het nie, is die glow igniter om hom hier in te kry. Ek dink wat ons gaan doen is, ons gaan onboard glow hier opsit. Wat beteken is, hy gaan automatisch die glow plek aansit, sodra ons die throttle terugtrek, die versneller terugtrek tot onder kwart, dan gaan hy om terug die glow igniter aansit, en dit help baie vooral met die nieuwe engine wat nie wil idle of teen 'n lae spoed wil draai totdat hy ingeloop is nie. Help dit baie, en dit kan ook help dat jy nie dead sticks kry wat hulle noem, in ander woorde, jy vlieg jou engine gaan af en die term in die hobby is maar 'n dead stick. So die glow igniter gaan ons hier insit, wat dan beteken ons hoef nie 'n gat hier so te boor daarvoor nie. So daar is ons kelling is klaar. Wat ons nog moet doen, die service is in basis is die vliegtuig klaar. Ons het nog die vensterkies insit, sy sitplekke insit, bietjie van die radio toerusting opkonnekteer. Een ding wat ons nog moet doen is, ons moet die service binne in die vlerke sit, so ons gaan dit nou doen. Reg, hier is ons by die vlerk. Hier is hierdie klein plaatje, hy pas basis in die gat in waar die service in moet monteer. Wat ons gedoen het, ons het klaar die service draad langer gemaakt, soos julle kan sien, hier waar hy mekaar in prop, het ek hier een draad boor die ander een gevou, met die kabeltaaikie vastgetrek, so dat as ek aan omtrek, hy nie loskom nie. Hierdie connectie gaan nie ergens binnen in die vlerk sit, en die punt gaan uitsteek, en hy wil nie. Vooral hierdie stukkie wat uitsteek, word baie keer makkelijk getrek, en as hy dan hierdie connectie evens lostrek, en in die vlug trek hy heeltemal uit, dan verloor hy jou eilerondse beheer daar so. Die ander ding om op te let, is as jy mooi kyk na hierdie plaatje, hy is meer aan hierdie kant weggesny, as wat aan die andere kant weggesny is. So as jy jou servo vat, kyk hier is ook effens meer aan hierdie kant as wat aan die andere kant is, kan jy die twee met mekaar opline, en dan is daar plek vir die armpie om te beweeg. Raad, die ander ding is hieronder is een klein rubberkie, en as mens die houtblokkie nou hier vastplak, moet jy hem nie heel teen die servo vastplak, jy net so effenkies weg van die servo af, so dat hy nie die vibrasie op die vlerk en alles weer in die servo sy mechanisme ingaan nie. En dan is hy vastgeplak, as ons gebruik som hierdie twee deel gom, dan skroef ons hem net hier so vast, en dan hierdie hele ding pas weer hier binnen in die vlerk in. So ons gaan dit gauw aan mekaar sit. Nou as die gaatjies geboor het, hou ek van hem net so klein bykie van hierdie saai nou in die gaatjie in te gooi. Wat hy doen is hy trek in die hout en hy maak die hout hard. Ek sal dit gewoon die ander kant ook doen. En dan as hy droog geword het, vat ek die boorkie en maak ek net weer die gaatjie mooi skoon. En daarna kan ons dan nou die control hinge opsit en die boukies deursit. Reg, ek skroef hulle deur tot ek kan voel hulle begin net deurgaan.
En dan vat ons hierdie plaatje, hou hem aan die onderkant vast en dan skroef ons hem vast. Okay. Reg, nou is dit 'n kwestie van die servertjies inskroef. Binnen in die Hanger 9 kit is daar so'n toukie klaar geïnstalleer om jou servers se draadjie mee deur te trek. So ons plak net die toukie vas aan die draad, soek hom aan hierdie kant en trek hom deur. Maak het net baie makkeliker as ons mee sukkel om hierdie draadjies deur te kry. En dan sy, en dan sy deur. En dan gaan hierdie ene bloot daar in plek kom. En dan sy, dus hier rood gaan hier inkom en dan gaan die servertjie heen en weer beweeg. Reg julle, ons het die struts klaar, soos ek vroeger gesê het, om hom op te vou is baie makkelijk. Hier is twee pennetjies, een hierso en een hierso, wat hom reg ophou en dan hierdie twee gaatjies gaan in op die romp van die vliegtuig. Een skroef om hom vast te draai. Jy doen dit aan elke kant van die vliegtuig en as jy vlerkant. So wanneer jy by die vliegveld kom, is hy baie makkelijk om op te stel. Hierna gaan ons die romp weer nader trek. Ons het die sterkste kabeltjies wat ons nog moet aansit en daarna is ons omtrent klaar. So ons gaan gou die romp optel. Dis wat hulle noem 'n pull-pull stelsel op die agterop die rudder. So hy trek al twee kante van die servo gaan trek en hulle gebruik 'n kabeltjie. Nou wat ek gedoen het was ek het die kabel hier deurgeryg en hy het so klein wat hulle noem 'n koper ferrel om die twee drade te krimp en ek het nou die regte krimping tool nie, so ons gaan hom sommer hier met 'n waaiskrif 'n bietjie plat druk. Net om hom daar in plek te hou. Net seker maak hy is mooi vas. So ek druk hom al so stelselmatig hier in 'n posisie in en dan hoort hy reg te wees en dan sit hy nou vas. Hierdie stelsel sit nou hierso vas. Dit gaan boop jou servo. Hierdie stelsel gaan hier boop die servo gaan, hierdie kabeltjie gaan agter toe gaan en konnekteer weer agter met die rudder, dan kom hy terug. En dan konnekteer hy weer aan die ander kant. So dan trek hy hom heen en weer en die rudder beweeg dan so heen en weer. Ons gaan hom gou klaar maak. Reg, daar is die twee kabeltjies nou hier af. Ons het hierdie servo mooi gesentralise in die middel gekry. Nou kan ons net hierdie armpie hier opdruk dat hy mooi daar in die middel sit. En laat ek hom sommer gou hier vir julle aansit. Daar kan julle sien hoe gaan hy werk. Gaan hy kabeltjies heen en weer trek. Goed, nou gaan ons die stert hier agter doen. Hierdie koperverreltjie eerste oorsit. En dan gaan ons hierdie skroefie deursit. En wat nodig is, is hy weer omvou en deur die koperverreltjie gaan. Daar sien, dan kan ons hom nou finaal verstel. Omtrent soveel van die threads gaan inwees hierso, terwyl die rudder mooi reg uit hang hier agter. En dis omtrent reg. Ek wil hom net so 'n bietjie buig en hierdie nader skuif om te sien of hy nog dieselfde voel oor sy afmeting. Gaan hom erin so sit en hy gaan daar so sit en dit lyk heel reg. Reg julle, al wat ons nou nog moet doen is sy vensters insit. Dis 'n bietjie verstelling, sy gaan hom dalk die engine so 'n bietjie inloop. Maar na die breek gaan ons vliegveld toe, dan gaan vlieg ons saam met 'n klomp cubs. Moenie weggaan nie. Sien julle na die breek. Haai julle en welkom terug. Kyk hierso, ek sit hierso tussen 'n klomp cubs. Saam met my is Niels. Niels, waai vir die mense. Lekker dag vandag. Ek wil dit amper nie eers sê nie, maar die wind waai nie op die oomblik nie. So ek sien baie uit na vandag. Soos julle gesien het, ons cub is klaar. Ons het net as 'n engine bietjie ingeloop. Ons het so 3.5 tanks deur hom gesit. Ons eintlik veronderstel om 4 deur te sit. Ja. Ons is hierso saam met 'n klomp vriende. Niels, wat is julle klub se naam? Is Roslyn Eremadlers. Ons bestaan al baie lank, maar ons is plus minus wat, 4-5 jaar op hierdie perseel. Lieflike perseel, goed gereël. Al die shoutklot wat julle hier agterop gesit het. Ek dink ons gaan dit vandag nodig hê. Ja, ek dink dit gaan warm raak vandag. En agter ons sit al die vriende van die klub. Niels, net vinnig rondom die model. Riva Hobbies het vir ons hierdie model geborg. Ons het regtig lekker gebou. Alles het gepas. Het was 'n plesier gewees om op mekaar te sit. Bietjie lank gevat. Maar dit is omdat dit die eerste keer is wat ons so iets bou. Ja, daar is baie goed om te doen op hom. Dit vat plus minus 17 tot 20 ure om hom aan mekaar te sit. Dit is al steeds baie vinniger as om van scratch af te bou. Absoluut.
So in elk geval, onthou julle van die engine, ons het vandag voorbeelde van al die engines waarvan ons gepraat het, die petrol. Ons het een baie interessante engine hier so vandag, dis die Saito 20cc petrol engine. Ja. Is ek reg? Ja, vierslag. Vierslag. Petrol. Petrol engine. Nou ons gaan bykie later na hom kyk, en bykie met hom ook vlieg en bykie kyk, maar eerstens wat ons moet doen is, ons moet hierdie vliegtuig gaan meiden, en ek gaan vir Niels vraag om te vlieg, want hy kan een kap vlieg, en ek kan nie een kap vlieg nie. So Niels moet hom asseblief vir my gaan meiden. Ja, jy sal een bykie later rui. Ek sal een bykie later rui. So geniet die program saam met ons, sien julle nou. Reg julle die groot oomblik het aangebreek, ons gaan nou die kapie meiden, en Niels gaan hom vir ons meiden. Vat hom vir ons Niels. Als hy Niels, dit is reg. Ons gaan. En sy vlieg. Sy vlieg. Alles lyk. Jy het nie veel trim in gesit nie, ek sien een bykie eileron en een bykie radder. Wel jylle, dis hoe die vierslag engine klink. Ja, maar sy vlieg lekker. Oh, dit was sien, lekker hierdie gaan jou favorite vliegtuig. Ek kan sien, definitief. Ek gaan nou bietjie verneek vandag. Ek gaan sommer hier op die dwarste van die alubaan. Ja. Niels, dit is baie mooi weer. Wel julle, daar is hy, ons kap is gemeiden. Niels, baie dankie. Ek wil dankie sê vir Riva Hobbies. Julle ouens doen regtig baie vir ons program. Ons waardeer dit regtig baie. Die rest van die program gaan ons bietjie rondstap tussen die mense en vir julle allerlei ander kaps wys, bietjie met die mense gesels, 'n klomp interessante ouens hierso. Ons kry julle na die breek.
Hy het ons gesien by hom Gert van Rensburg. Hy het presies dieselfde kap, die kwartskaal kap, maar hy het besluit om die Saito 20cc petrol vierslag engine in te sit. Dis 'n hele nuwe engine hierdie, né? Ja, hulle is so 'n jaar of wat op die mark, né, Gert? Ja, ja. Van die jy het nog nie veel van hulle ingesit nie. Nee, ek dink dis by ons die eerste ene. Eerste ene. Kap is. So dis lekker gewees, goeie ondervinding. Ja, klink mooi. Ek moet sê hy lyk vir my net soos die Saito engine, behalwe die spakplug en die karburator. En die karburator natuurlik, ja. So al wat regtig 'n verskil is, hierdie ene werk met 'n gewone vonkprop soos ons voertuie ook maar. En daar's 'n ignition binne in die ding ingebou en hy gee nou krag na die vonkprop toe. Daar's 'n klein optiese oogie wat elke keer as die engine omkom, dan gee hom op die regte tyd die vonk en dis hoe die engine werk. Ons gaan hom net nou ook vir julle wys as hy vlieg. Julle kan bietjie na hom luister. Regtig baie beïndruk met hierdie engines. Die voordeel natuurlik van die vierslag, die petrol engine, is baie ligter op brandstof. Die brandstof is baie goedkoper, so daar is 'n voordeel aan hom. Absoluut. Dan om Gert, nog 'n vliegtuig. Ek dink ons gaan gaan oorstap soontoe en dan kyk ons gaan na hierdie ene. Nou hierdie is 'n baie spesiale vliegtuig. Dis die 40 grootte, baie lekker grootte. Dis 'n lekker ding, hy pas binne in die kar. Ou kan hom ook vlieg, ook hanger naai, né? Ja, 80 tuin vlerke, mooi groot vir 'n 40. Baie groot vir 'n 40, maar hy is nog steeds vervoerbaar. Ja. En ek moet sê die ander een sukkel om in my kar in te kom. Maar wat hierdie een spesiaal maak is hierdie engine. Hulle het 'n 90 engine hierop, maar dis 'n twin silinder, in ander woorde hy twee silinders, een aan elke kant. Nog steeds vierslag. Dis die glow motor en ons hom gaan ons ook net nou vlieg. 'N bietjie luister hoe klink hy. In elk geval, ek weet nie hoe lank het jy al hierdie engine om Gert? Ek het hom nie baie lank nie. Hy seker so 3 maande wat ek hom nou al so vlieg. 3 maande. Yes. Ek het begin met 'n 40, maar toe het ek besluit om oor te gaan, dit is maak die kap net meer realisties met die twee silinders. En hy vlieg baie lekkerder met hierdie motor as met die 40. Hy is redelik swaar in die neus as gevolg van hierdie engine. Moes jy hulle gewig agterin sit in die stert? Nee, ek het net my battery bietjie geskuif en dit hierdie CG reg gekry. So daar ek het nie nodig gehad om vreeslike gewig probleme op te los nie. Wel, ek sien uit om hom ook te hoor en hom te vlieg. Julle, hierdie is François van der Ham, ook kwartskaal kabbie, maar wat hom nou weer spesiaal maak, hy het 'n 20cc Zenoa tweeslag petrol engine hier so binnein. Dis een van die engines wat ons ook oorweeg het op 'n stadium in te sit. Ons het gekyk na 26cc, ek dink die 26 sou te veel gewees het. Ja. Definitief, ja, te veel krag. Gaan bietjie sterker. Ek het maar juist daai idee ingesit omdat die box 20 gesê het. Ook die 20 sê, ja. Hier is 'n baie interessante ding, want kit, die Hanger 9 kit, is baie spesifiek wat sy engines mens moet insit. Ja, jy kan enig iets insit, jy kan rondspeel so aan. Maar as jy hulle instructies volg, kan ek hulle waarborg die ding gaan vlieg. Ja. En dit maak het net soveel makkeliker, jy weet. En ek dink hierdie Hanger 9 is so deurdagte stelsel, dat die engine, die vliegtuig, waar al die goed pas. Ek dink jy moes wat jou batterij net een bietjie rondskuif. Een bietjie rondgeskuif van alles in. CG is reg. Alles is reg, ja. Dit is soos, jy het amper neers nodig om jou CG te check op hierdie goeders. Ja. As jy hom bou, soos hulle sê, jy moet hom bou. So, dit is definitief voordele. Hoe lang het jy hom nou, François? Ek skat, ek is so amper 4 jaar. Vlieg lekker. Baie. Hoe gereeld vlieg jy hom? Ah, nie so baie nie, ons vlieg die kleiner een en meer. Wel, oké. Okay. Nee, is bietjie moeiliker om te vervoer ook. Ja, maar is maar bera vir die mooi. Maar ek is bly het vandag uitgekom met hom. Nou sê vir my vir die poppies wat jy hierin gepak het, wat is die doel daar agter? Ag, is maar soos ek sê, so jy kan sien binne kan die matte en die goed in, dis maar baie mooi. Ekstra skaal detail bietjie mooi maak.
Nee, dat is rechtig mooi. Ik denk zelfs mijn dochter zal beginnen vliegen als ik vir hulle wys ek het 'n kind en 'n baby binnen die vliegtuig. So kry ons die kinders aan die gang. Reg julle, hier kuier ons saam met Edwin Baans. Ook 'n kwartskaal. Hoe lang het jy hem nou, Edwin? Een hele dag. Een hele dag? Het jy hem al gemeiden? Ja, nee, hy is gister gemeiden. Okay. Ja, baie prachtig. Baie makkelijker as jy kleintjie. Vlieg hy makkelijker? Baie, baie makkelijker. Okay, great. Wat is die engine het jy hier so in? Een 20 DLE. Binnenbrand engine. Dis reg. Dis maar basis dieselfde as die Zenoa. Maar ek dink die voordeel van die DLE engine is, hy het nie 'n uitlaatpyp wat hier aan die kant sit nie. So met die Zenoa moet jy hier 'n groot gat sny. Alhoewel Hanger 9 hem aanbeveel, sit jy dan met 'n groot gat hier aan die kant. Die een sit ook aan die kant, maar hy is binnen in die kelly. Ingebou in die kelly. Ja. En die ander een se vergasser sit aan hierdie kant, en die DLE se vergasser sit hier agter, dink ek. Ja. So dit maak net die kelly bietjie netjies. Ja, en die engine is heel wat ligter ook. Heel wat ligter. Okay, goed. So ja, ons Afrikaners is maar so, ons sal altyd speel. Ons sal altyd 'n bietjie eksperimenteer en dink, lyk my hierdie eksperiment werk vir die ouens. So daar is dus nog 'n opsie wat mense kan gebruik. Edwin, dan jy daai wat se 62? Dis reg, ja. Saito engine? Dis korrek, ja. En sien wat jy sê wat moeilik vlieg. Ja, hy is baie moeiliker as die grootte. Maar hy vlieg nog steeds lekker. Ja, nee, baie. Jy het hom 'n bietjie langer. Ja, as 'n dag. Ja, hy is omtrent 1.5 jaar oud tog. Okay. Ah julle, speel lekker hierse by Rewe Hobbies. Ons kyk na wat se persente kan 'n mens vir Kersfees koop vir die mense wat belangstel in ons program. En ons het 'n klompie goedjies hier bymekaar gemaak. Almal so van R300 af tot by R1000. Mense kan helikoptertjies hierso kry van 'n R300 af. Klein vliegtuigies, en soos julle kan sien, hierdie ding vlieg te lekker hier in 'n huis of in 'n kamer. Kan jy heel aand met hom sit en speel, en is 'n ideale geskenk. Dan is daar vliegtuigies wat jy in die tuin kan gaan vlieg of om 'n klein parkie, en almal is hierso van R300 tot R1000. Julle met hierdie kersseisoen, as julle idees soek vir geskenke, probeer hierdie soort goed. Hulle gaan regtig baie plesier vir die mense gee wat in ons program belangstel. Ek vra vir julle net, as jy dink jy kan die goeders gaan koop by 'n lokale mark, maak jy 'n fout, kry die goed by jou hobby shop, hulle hou parte aan, sodat as iets verkeerd gaan, dan is het baie eenvoudig, jy kan hom baie vinnig weer parte kry en hom reg kry. Maar in elk geval, geniet Kersfees.